Sylvester, julle het vir ons gesê na die eerste een, as hy werk, hoop ons het 'n kans om regtig ons beste te kan gee teen die volgende ouens. Wat 'n oorwinning. Ek meen, hoe voel julle oor hierdie een? Ja, Thys, ek dink hy moet nog inskop. Ek het vanmiddag vir die seuns gevra. Ons het nog nooit Boys High gewen nie. Ons was so 'n paar jaar terug hier op dieselfde plek, amper in dieselfde posisie wat hulle toe deurgekom het aan die einde. En ek het vir hulle gevra, kom ons maak dit bietjie persoonlik. Kom ons speel bietjie vir ons families, kom ons speel vir ons skool, kom ons speel vir ons gemeenskap en dat mense bietjie weet wie Garsfontein en respek kry daar buite vir wie Garsfontein is. Wel, ek moet vir jou sê, ons het agter daai pale gestaan en ons het gesê dis 21-7 voor, maar as daar een span is wat weet om te gaan wen, is dit Boys High. En hulle het teruggekom, hulle het hom kom voortrek en hulle het net besluit hierdie is ons dag. Ja, Thys, ons het geweet as ons halftyd ingaan, moet ons seker maak ons gee hulle nie daai bietjie snif in die neus nie. En toe ons begin en hulle kom terug, toe begin ons so bietjie wonder wat gaan ons nou doen. Toe het ons meer takties gespeel, vital turnovers gekry en seker gemaak ons kom weg van daar af om die druk van ons af te haal en hulle pak heeltyd gedraai, gedraai en ons het toe vir ons gewerk. Ons het nou vir mekaar gesê julle het dit ongelooflik goed reg gekry om bal in spasie in te sit. Of dit nou met 'n carry is, 'n pass is of fisies met julle skoppe is. Ek weet nie wat gaan jy op fly half doen nie. Dit sit tussen my en jou, want ek weet jou eintlike nommer 10 is beseer. Maar hierdie mannetjie op hierdie stadium is vir my een van die beste 10s op die toernooi. Ja, Thys, ek dink daar's nooit 'n ou wat verseker is van sy plek nie. Juvra is, ag, Flixie is graad 11, so dis vir ons altyd lekker, maar jy weet hoe werk 'n seisoen. Iewers te kort jy 2 of 3 van 'n posisie en dan moet jy reg wees. So ons worry oor daai probleem as ons daar kom. Ek wil net sê jy het nie nou probleme nie. Jy het nou net 'n bier, koue bier wat vir jou wag, hopelik. Gaan geniet hierdie een en weer eens baie baie geluk met 'n fantastiese oorwinning. Baie baie dankie, Thys. Dankie.